Ek was nooit 'n baie goeie ma nie, want ek was baie kwaai met my kinders. Kwaai oor goed soos lieg, integriteit, afskeepwerk. Daaroor was ek baie kwaai, maar wat ma wees vir my geleer het, is ek skuld my kinders niks. Hulle hoef nie eendag te erf nie. Ek skuld hulle nie eers 'n geleerdheid nie. Hulle kan gaan koerante aflewer as hulle 'n geleerdheid wil bekom en wil spaar daarvoor en ek het nie die geld nie. Ek skuld hulle eintlik niks. Maar as ma, as pa en ma, skuld ons ons kinders twee goed. En net dit, as ek net dit vir my kinders gee, dan het ek volkome geslaag. En dit is onafhanklikheid. Die sin vir onafhanklikheid en integriteit. Want as jy dit het, is alles reg.